Oké, okay, hulle laatst week het gekyk na, begin kyk na geld, en gekyk na net twee dinge, wat sê die Nieuwe Testament oor gee en oor geld, want dis waar oor het gaan, is oor gee die goedies. En wat ons toe op die einde afgekom het is, in kort, is as jy van God lewe en jy glo sy woord wat sê, dis beter om te gee as om te ontvang, en jy doen dit, dan doen jy dit met 'n blymoedige hart, want die beginsel van die story is, God het gesê, hy sal jou nooit los nie, hy sê, kyk om jou rond, as jy die volkies en die blare en die goede sien nie, ek het dit gemaakt, ek kyk daarna, ek het jou gemaakt, jy is baie meer werd as hulle, ek gaan nou kyk, en as dit in jou hart drop en jy glo God, actually, dan gaan die goedies, en dit is nie probleem nie, so die goedies gaan sien na jou, en allemaal is gelukkig in die kruisvers, want allemaal kry en gee en kry en gee, en dit is wat die Heer in gedagte gehad in die ding van gee. Hy sê, dis al sy goed, hy het alles gemaakt, hy geef vir ons alles. So, dis nie sy goedies nie, dis, ek bedoel, dis ons goedies, in die sin van hy het vir ons gegee, ons doen om nie gins om van terug, dis sy nie gins, hy kan niks daarmee doen nie, die gee gaan oor ons harte. Vandag wil ek begin kyk na, of nie begin kyk nie, kyk en klaar maak, met die ding van tiendes en offergawes, en waar het vandaan kom, want een groot klomp mense stoor met hierdie ding, van tiendes gee, moet hulle, waar moet hulle, hoeveel moet hulle, baie mense staan onder condemnation daarvan, baie mense staan onder condemnation daarvan, omdat hulle nie gee nie, of moet hulle gee, of moet hulle min, whatever het is. So ek gaan net begin, dat ons net in die Oude Testament is, kyk, waar kom het vandaan, want dis die oorsprong van die saak. So, die eerste klomp goed gaan met die sinne as laas week wees, in die sin van ons gaan baie lees, en nie veel sê nie, want het staan daar, en dan op die einde weer prentje probeer om elkaar sit. So, die eerste een is in Leviticus 27. So, hier is net waar kom die story van tiendes en offergawes vandaan, hoekom was dit daar, wie se stad is dit in alle dinge. Leviticus 27 vers 30. Ook al die tiendes van die land, van die graan van die land, van die vrugte van die bome, behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. Maar as iemand van sy tiendes iets wil los, los beteken loskoop, jy vat terug, nie los uit nie. As iemand van sy tiende iets wil los, moet hy die vyfde deel daarvan byvoeg. Wat betref al die tiendes van beeste en klein vee, alles wat onder die herder staf deurgaan, die tiende moet aan die Here heilig wees. Hulle mag nie ondersoek of dit goed of sleg is nie, en dit nie omruil nie, maar as hulle dit toch wil omruil, moet dit en die geruilde heilig wees. Dit mag nie gelos word. Ok, so hierdie gedeelte basis sê net, een tiende van alle die stad, tiende van die goed wat groei, tiende van alle diere, wat julle het, word aan die Here, sê dit, so ons heilig vir die Here. Dis al wat ek wil hê wat julle moet sê. Nummerie 18. Nummer 18 vers 21. En kyk, ek gee aan die kinders van Levi al die tiendes in Israel as erfdeel vir hulle dienswerk wat hulle verrig, die dienswerk van die tent van samekoms. En die kinders van Israel moet nie meer nader kom na die tent van samekoms om sonde op hulle te laai sodat hulle sterwe nie. Maar die leviete, die moet die dienswerk by die tent van samekoms verrig, en hulle moet hul om geregtigheid dra, 'n ewige instelling in hulle geslagte. En oor kinders van Israel moet julle geen erfdeel kry nie, want die tiendes van die kinders van Israel, wat hulle aan die Here as offergawe gee, gee ek aan die leviete as erfdeel. Daarom het ek aangaan hulle gesê, hulle moet onder die kinders van Israel geen erfdeel kry nie. En die Here het met Moses gespreek en gesê, jy moet ook met die leviete spreek en aan hulle sê, as julle die kinders van Israel die tiendes neem wat ek aan julle van hulle as erfdeel gegee, moet julle daarvan 'n offergawe aan die Here afgee, 'n tiende van die tiende. En julle offergawe sal vir julle gereken word soos koring van die dorsvloer af en soos die volle opbrengs in die parskyk. So moet julle ook 'n offergawe aan die Here afgee van al die tiendes wat julle van die kinders van Israel neem. En julle moet daarvan die offergawe aan die Here, aan die priester Aaron gee. Van al julle gawes moet julle die hele offergawe aan die Here afgee, van al die beste daarvan, as 'n heilige gawe wat daarvan moet afgaan.
Jy moet dan vir hulle sê, as jy die beste daarvan afgee, sal dit vir die leviete gereken word as opbrengs by die dorsloo en as opbrengs van die parskheid. En hulle mag dit op enige plek eet, hulle en hulle huisgesinne, want dit is vir hulle een loon vir hulle dienswerk by die tent van samenkoms. So, dis weer wat hier gebeur, die lichtgeweide al die soot, dis weer, probeer die thema daar als raak sê, okay? Maar die leviete kry basis die kene die gedeelte van te lewe. Die Here sê, dis so ek vir die land sorg, ek gee nie vir hulle erfdeel, hulle gaan nie grond kry om te werk nie, so julle moet vir hulle sorg. En dis wat ons gaan doen, julle bring tiendes in, en hulle vat die tiendes wat hulle kry, en uit daai tiendes gee hulle ook 'n tiende. So die leviete doen. En verder kan hulle eet met 'n kere gaan daarmee, so dis hulle deel. Okay. Deuteronomium 12. Doek dit koffie in. Is baie lang lees het oud testamentiese wette. So as jy begin so maak, sê jy gaan ons hingers gaan liet nie. Ek uit 12 vers 6. Doe, aan het dat. Okay. En daarin moet jylle jyl brandoffers bring, en jylle slagoffers, en die tiendes, en die offergawe, wat jylle hande, en jylle gelofte, en jylle vrywillige offers, en die eerstgeborenes van jylle beeste, en van jylle kleinvee, en daar moet jylle voor die aangesig van die Here jylle God eet en vrolik wees, jylle en jylle huisgesinne, oor alles waar jylle jylle hand aanslaan, waarin die Here jou God jou geseën het. Jylle moet nie doen, net soos ons vandag hier doen, elkeen net maar wat reg is in sy eie oor. Want jylle het nog nie gekom in die rusplek en in die erfenis waar die Here jou God jou sal geën. Maar jylle sal deur die Jordaan trek en woon in die land waar die Here jylle God jylle laat erwe, en hy sal jylle rus gee, en van al jylle vijande rondom, en jylle sal veilig woon. Dan moet jylle na die plek waar die Here jylle God sal uitkies, om sy naam daar te laat woon, alles bring wat ek jylle beveel, met die brandoffers en jylle slagoffers, jylle tiendes en die offergawe van jylle hand, en al jylle keer gelofte offers wat jylle die Here sal beloof. En jylle moet vrolik wees voor die aangesig van die Here jylle God, jylle en jylle seuns en jylle dogters en jylle slawe en jylle slavinne en die leviet wat in jylle poorte is, want hy het geen deel of erfenis saam met julle nie. Neem jou in ag dat jy jou brandoffers nie bring op elke plek wat jy sien nie. Maar op die plek waar die Here in een van jou stamme sal uitkies, daar moet jy jou brandoffers bring en alles doen wat ek jou beveel. Maar na hartelus mag jy slag en vleis eet oor die komstig die seun van die Here jou God, wat hy jou in al jou poorte gee. Die onreine en die reine mag daarvan eet, soos van die gemsbok en die tak. Nee, die bloed mag jy nie eet nie, jy moet het soos water op die grond uitgooi. Jy mag in jou poorte nie eet die tiende van jou koring en jou mos en jou olie en die eerstgeborenes van jou beeste en jou kleinvee en al die gelofte offers wat jy sal beloof en jou vrywillige offers en die offergawe van jou hand. Maar jy moet het eet voor die aangesig van die Here jou God op die plek waar die Here jou God sal uitkies. Jy en jou seuns, jou dogters en jou slaaf en jou slavin en die leviet wat in jou poorte is, en jy moet vrolik wees voor die aangesig van die Here jou God oor alles waar hy jou, waar jy jou hand aanslaan. Neem jou in ag dat jy die leviet nie aan sy lot oorlaat, solank as jy in jou land lewe nie. Ok, so hier is weer die selfde story. Dit sê, bring al die offers, en jy loor die klomp offers, daar is een klomp goede gewees, en alles van dit is, of die klomp van dit is vrywillige offers, op net soos, en daar is geen rede nie. Die klomp van die goede was, sonder offers, en dit en die goede, en die partij van dit, vrywillige offers. So as jy jou hart blij voel, dan vat jy klomp goede reis van die Here toe, en gaan sterse daar so. En het sê, vat al die goede, en hier so is, kijk. Okay, so hier is dit weer, sê jylle, doen al die goede met jylle offers en jylle tiende, bring al so toe, kyk naar jylle viete, en hou een feest voor die aangesig van die Here. Dis wat jylle moet doen dan nie. In hoofstuk 14, sê dit baie die sê, dit sê dit net nogal half duideliker vir my. Deuteronomium 14 vers 22. Ja, jy moet een mooi dat sy kan hoor van die partytjie. Jy moet noukeurig die hele opbrengs van jou saad, wat jaar vir jaar uit jou land voorspruit, verdien. En jy moet voor die aangesig van die Here jou God op die plek wat hy sal uitkies om sy naam daar te laat woon, die tiende eet van jou koring en jou mos en van jou olie en die eerstgeborenes van jou beeste en jou kleinvee, dat jy kan leer om die Here jou God altyd te vrees. En as die pad vir jou te lang is, as jy dit nie kan vervoer nie, en die plek waar die Here jou God sal uitkies om sy naam daar te vestig, te ver van jou af is, as die Here jou God jou sal seën, dan moet jy dit op geld maak en die geld in jou hand bind en na die plek gaan waar die Here jou God jou sal uitkies.
dan moet jy die geld gee vir alles wat jou siel begeer. Vir beeste, en kleinvee, en wyn, en sterk drank, en vir alles wat jou siel begeer. En jy moet daar eet voor die aangesig van die Here jou God, en vrolik wees, jy en jou huis. En dit staan nie hier nie, maar ek sê nou iets op Sela. Dink 'n bietjie hier oor hulle. Hoor niemand het gehoor, hulle sê nie vir Barry op die spoor daar. Okay. Ek het die stuk van die sterk drank gehoor. So wat hier ding sê is net, vat jou tiende, as dit te ver is om jou tiende so te vat, dan verkoop jy die goed, jy vat die geld, jy kom tot waar jy moet wees, waar ek sê jou partytjie, dan koop jy alles wat jou siel begeer. En as jy sukkel met die lysie opmaak, vee en koring en brood en sterk drank, en jy maak 'n partytjie voor my. En ons lees nou net die gedeelte hierso vir opgeneem, maar as 'n plek wat die Here gestop het en sê, "Wow, hierdie partytjie is nou tot my eer nie. Gaan terug en kry die goed op 'n ou behoorlike partytjie." Okay? Behoorlike. 'n behoorlike partytjie. Ons gaan aan. Ja. Maar die leviet wat in jou poorte is, hom moet jy nie aan sy lot oorlaat nie, want hy het geen deel of erfenis saam met jou nie. Aan die einde van 3 jaar moet jy uitbring al die tiendes van jou opbrengs in die jaar en dit in jou poorte wegsit. Dan moet die leviet kom, omdat hy geen deel of erfenis saam met jou het nie. En die vreemdeling en die wees en die weduwee wat in jou poorte is, en hulle moet eet en versadig word, sodat die Here jou God jou kan seën in al die werk van jou hand wat jy doen. Ons op gedeelte. Want dit sê wat daarmee gebeur het, omdat hierdie ding van tiendes in die wet, en julle wat ek wil julle moet sien, die draad van hierdie storie is, spring myself voor, maar kan nie wag nie. Is die Here se intent met 'n wet, ewen dan met 'n wette, tiende, gee jou tiende. Die Here se hele idee was dit, wees vrolik. Al die gedeelte sê, wees vrolik voor my aangesig, dis hoe staf daar is. Ek sê nie met die goed, gee dit terug, sorg vir die mense wat nie vir hulle self kan sorg nie, wees vrolik. En dan seën jy hulle, en partytjie gaan dit aan. En ander amazing ding van hierdie storie is, hoekom sê die Here moet die partytjie voor hom hou? Hoekom het jy hulle tiende op en drink drank? Want dit sê vers 23, dat jy kan leer om die Here jou God altyd te vrees. Nou ek het nou nog 'n preek sien van hierdie ene, van hou partytjie met jou tiende, dat jy kan leer om die Here te vrees. En ons het dit gedoen, julle. En ek lieg nie vir julle nie. Dit was die amazingste ondervinding. Toe ek eerste maal gesit en ons hoor die mense nou sê, ons hou vandag partytjie, die Here is goed vir ons. En ons hou partytjie net. Nog van lid op. En ek kan nie veel sê wat in my hart gebeur het daai dag nie. Want dit is net soos iemand kan sê, maar ek verstaan die ding van die vrees van die Here eers skielik. Want weer eens, as jy 'n wet vat van dis 'n tiende, betaal jou tiende. Dit maak mense se harte hard vir God. Hulle sien nie nood meer nie, hulle is afgesny vir die kyk na die mense wat nie kan sorg nie. Dis hoe die goedes daar is. Okay? Hulle sien nie meer daai nie, want hulle gee hulle tiende. En wat hierdie ding gedoen daai dag, miskien is dit juist ding van ek eet my goed of wat ek gedink het tot my punte met die Here. Dalk is dit, ek weet nie wat is. Maar die dag toe ons daai goed op eet, as die mense sê dis wat ons dink ons gaan doen vandag met die tiende, gaan dit sin maak. So dis wat in elk geval hier gebeur het. Dan sê hulle ook sien dat hulle sê lyk vir my twee tiendes te op gedoen. Nou party mense sê daar was soveel verskillende soorte tiendes, jy so 'n soort tiende gegee en een keer in 3 jaar het jy so 'n soort tiende gegee. Which ever way, ons sal nie weet, ons was nie daar nie. Maar elke derde jaar moes hulle 'n tiende vat wat net gegaan het vir die weduwees en die wese en die leviete en die vreemdelinge en al daai goede. En die res van die tyd het die leviete ook vir ete gepaard op hulle inkomste. Maar die derde jaar was spesifiek vir dit, dat hulle gaan sit in die stoorkamers, wat jy nou gesien. En die tiende wat die leviete gebring het uit tiende wat hulle gekry het, is kom in die stoorkamers. Dis waar die stoorkamers daarvoor was. Nou hierdie van oorspronklik te dink dat Here dit klink omtrent om prakties om te dink dat uit 'n derde van die tiende is al hierdie mense voor gesorg en moes gesorg word. Dit klink omtrent onmoontlik. Maar ek is doodseker want julle ken die 80-20 reël. Dit werk in kerke ook, okay? So in die kerk gee 20% van die mense 80% van die geld. Oor algemeen. En ek is seker as dit die mense se harte draak gee, gaan dit moontlik wees om uit 'n derde van die tiendes wat die kerk kry die mense te kan onderhou, die res van dit paart hulle die geld uit. Ek dink regtig so. Want op hierdie stadium as 20, wat is dit? As 20% mense nou gee, beteken dan 80 keer saam. Dis dan mos baie meer as genoeg van 'n tiende wat nou het op 'n partytjie. Maar dis nie almal wat hy gebeur het nie, maar dis 'n groot chunk af van. En weer eens die hart van hierdie wet van die Here was, vier my goedheid, ek sorg vir jou. Okay? Dis die ding van die Nuwe Testament. Ek sorg vir jou, moenie worry nie. Vier my goedheid. Fokus op hom in die partytjie. Ja.
Ja, so dit is net 'n partytjie soos julle partytjies al gesien het, nie? Op plaasvroue, nie? Hier is 'n bietjie anderste partytjie. Voor die aangesig van die Here. Deuteronomium 26. Ek wil eers almal daai ding gaan lees, maatjies. Ek het gepartyt. Dis goed nie so nie. Vers 11 en 12. En jy moet vrolik wees oor al die goeie dinge wat die Here jou God jou gee en jou huis gee, jy en die leviet en die vreemdeling wat by jou is. As jy al die tiendes van jou opbrengs klaar afgesonder het in die derde jaar, die jaar van die tiendes, dan moet jy aan die leviet, die vreemdeling, die wees en die weduwee gee, sodat hulle in jou poorte kan eet en versadig word. Weet eens, as jy kyk vir die kerk na die mense, daar is die systeem wat ons te doen. En jy kan nie na hulle self kyk nie. Ok, een hele stuk aan julle, 2 Kronieke. 2 Kronieke 31. Vers 5. Ok, so is koning Hizkia besig om te reël met die leviete. En toe die bevel verbrei is, het die kinders van Israel baie eerstelinge van koring, mos, olie en heuning en van elke opbrengs van die land ingelewer en kennis van alles in menigte ingebring. En die kinders van Israel en Juda wat in die stede van Juda woonagtig was, hulle het ook die tiendes ingebring van beeste en kleinvee en die tiendes van die heilige gawes wat hulle aan die Here hulle God geheilig was en dit op hope neergelê het. In die derde maand het hulle die hope begin opstapel en in die sewende maand was hulle daarmee gereed. Toe Jehizkia en die owerstes kom en die hope sien, het hulle die Here en sy volk geseën. En toe Jehizkia by die priesters en hulle voete ondersoek doen na die hope, het die hoofpriester Asaria van die huis van Sadok met hom gespreek en gesê, vandat hulle die offergawe na die huis van die Here begin bring het, eet ons tot versadiging en hou nog oorvloedig oor, want die Here het sy volk geseën sodat ons hierdie menigte oorgehou het. En dis hoe die prentjie lyk van wat die Here in ons gedagte het. Hy gee en die mense bring tieners en hulle kom sê vir die dominee, so lyk dit hier so met die geldjies hier, wat is hierdie gang? Alleen die hoop geld wat hier in kos is daar. En hy sê die mense draai dit aan. As ek nou nog 'n skaap wou hierdie week moet sien, kan ek dit nie meer vat nie. Ons wissel al honderde en honderde van skape en blaaie en rimmetjies af. Ons eet tot ons dik is en hier's al die goed nog oor. So even uit die derde van die tiende wat hierdie is nog gegaan het, is daar soveel oor dat hulle net nog stash. En hoop by julle. Jena, julle iemand moet lief vir ons wees. Ok, as jy aanblaai, na die Hinga toe, net so 2 boeken aan. Vers 10. Nehemia 10 vers 37. Ok, begin in die middel van die ding. So, en dat ons die eerstelinge van ons grove meel en van ons offergawes en van die vrugte van allerhande bome van mos en olie sou bring vir die priesters in die kamers van die huis van ons God en die tiendes van ons grond vir die leviete terwyl hulle, die leviete, die tiendes sou invorder in al ons landboustede. En die priester, die seun van Aaron, moet by die leviete wees as die leviete die tiendes invorder. En die leviete moet 'n tiende van die tiendes na 'n huis van ons God bring in die kamers van die skathuis. Daar is die skatkamers wat in die huis is. Want in die kamers moet die kinders van Israel en die kinders van Levi die offergawe van koring, mos en olie bring, omdat die gereedskappe van die heiligdom en die diensdoende priesters en die poortwagters en die sangers daar is. Want ons wou die huis van ons God nie laat verwaarloos nie. So hy vertel ons wat in die gang is en hy sê al hierdie goed het gekom en die stoorkamers is volgemaak van goede, wat ons wou nie dat die huis van die Here verwaarloos nie. Dis wat die sangers is, beteken die ouens wat hier in kerk Praise Worship Band wat goede was daar, hulle is voor gekyk. Die voete is daar gewees, hulle is voor gekyk, almal wat in die plek gewerk het, is na gekyk. Almal is na gekyk, ons wou nie dat die Here se plek verwaarloos nie. Maleagi 3. Dis hier wat almal uit hul kop uit kan kout. Ja. Want as jy charismatic groot geword het, dan is dit die een wat jy kry. Vers 8. Mag 'n mens God beroof? Want jy beroof my en jy sê, waarin het ons u beroof? In die tiendes en die offergawe. Met die vloek is jy belaai en tog beroof jy my, jy nasie.
Bring die hele tiende naar die skathuis, zodat daar spijs in mijn huis kan wees, en beproef my toch hier en sê die Heere van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle oorvloedige seën sal uitstort. Ek sal ook die springkaan vir julle afweer, sodat julle opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie, ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Heere van die leerskare. En al die nasies sal julle gelukkig prys, omdat julle die land van welbehaag sal wees, sê die Heere van die leerskare. Oké, hier is op. Nou, dit is die gedeelte wat allemaal kent. So, toe ek nou by die gedeelte kom, toe maak van die eerste mal sin, waar van kyk het van als tot daarso, is, as die Heere sê, bring my volle kinder in die skatkamer toe, dan denk ek, maar wat is die skatkamer? Want wat gewoonlik my gekrap het van die ding is, as hulle sê, bring het na die skatkamer toe, en hulle sê, skatkamer die kwijt na jou lokale gemeente toe, want dis waar jy kos kry. Jy het nie van my gekeek. So, net prakties, wat was die skatkamer? Bring spijs, dat daar spijs in my huis kan wees. Hulle moes die kos onder aan die skatkamer is gaan bere, dis hoe die mense geleef. Okay? Nou, ons werk nie op een systeempie mee nie, maar dis wat hy gedeelte gesê het, is bring het so toe, sê dit in die skatkamers, so, allemaal wat daar voor, dat ek gedeel wat gesorg moet word, dat nie vir die skat kan sorg nie, die is wat in my huis werk, alle goede, dat dit kan by, kan so werk. En nou wat julle het nie doen nie, is al die taak nou nie gaan. Weet eens, dis nie wat ek wil heen nie, so as julle die jou tiendies nou sal bring, dan sort ek al die goed uit, ja, gespring aan die weg, doen alle goede, want dis God sy doel vir jou van het wees. Ek sorg vir julle, ek wil net julle hartjie sê. So die spijs wat ek met jy van praat, sê, bring dan my skatkamer toe, dat daar spijs kan wees. Die spijs was die kos wat hulle my gepartijk het, die kos wat hulle gebaar het vir al. Een gedeelte wat jy ook geraak lees, dat ek sê met jy rondlees, is, daar word van tiendes gepraat in die Bijbel, wat nie van God toe gegaan het. Ek gaan nie gedoet, is lees, en ek gaan nie vir julle noem gegaan, in 1 Samuel 8, vers 15 tot 17, die volk sê vir Samuel, hy is ook een koning, hy sê, dit is een bad idee, die Heere is julle koning, hy sê nie, ons ook een koning. Sê, ok, julle gaan koning kan kry, is van God vraag, maar onthou jy ding, een koning gaan van julle goede wil hee, en onder andere wat een koning gaan wil hee, is een tiende van al julle staf. En die tiende gaan, dat die koning sy ambtenare kan onderhou, so dit is nie na God toe, dit is een tiende wat die koning op hulle gehef het, soos belasting. In Genesis 14 vers 18 tot 20, het Abraham nou net sy vader verslaan, en na gesê ek, die priester kom nou aan die seun van Abraham, en Abraham vat een tiende van alles wat hy gebyt het, en hy geef het van al gesê ek. So dit is ook na God toe nie, so jy lees van sikke goed ook. Ok, dan tiendes in die Nieuwe Testament. Ons het laatst week vinnig dan geraak, en ons net gesê dat, in die Nieuwe Testament is nie opdracht soos daar was van, hier is die wet, ek soek een tiende van al die stad nie, dis nie daar nie, ons het laatst ook dan gekyk, oor hoe werk gee. Die gedeeltes wat wel genoem word, het julle weet, waar staan die woord tiende, of vertiende, of tiende gegee, of whatever. Matteus 23 vers 23, wee julle skrifgeleerdes en fariseers, fynstes, want julle gee tiendes van kruisement en anijs en koriander, en die swaarste van die wet laat julle na, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort julle te doen, sonder om eerst na te laat. So Jesus weer is net wel gesê, ben manne, ek betaal jy die tiende nie, hulle het die tiende betaal alle dinge gedoen, hard gemis van wat die wet probeer sê. Lukas 18. Vers 12. Lukas 18 vers 12, dat moet ek nie lees nie. Vers 12 sê, dis die tollenaar en die fariseer, en tollenaar was dan in bid, en die fariseer wat nou, en ek vast twee keer in die week, en ek geef tiendes van alles wat ek verkry, en dit is wat my staat maak voor God, hy sê daar so, dankie dat ek so nice troep as hierdie is, dit is alles wat ek doen, ek geef my tiende, en ek vast twee keer. Ek kyk dan in Hebreërs 7, praat ook van tiende, vers 7, dit is onbetwisbaar
dat het altijd die mindere is waardoor die meerdere geseën word. In het geval van die Levitiese priesters is dit sterflike mense wat kinders invorder, maar in het geval van Melchisedek, iemand van wie getuig word dat hy lewe. Een mens kan sê dat ook Levi wat kinders invorder deur Abraham aan Melchisedek die kinder gegeef, want Levi was nog in die lichaam van die stamvader toen Melchisedek vir Abraham tegemoet gegaan. So ek verwys na Christus se priesterskap in die gedeelte, maar dit kwyt die gedeelte wat ons gesê het in Genesis, waar Abraham gewen het en Melchisedek kom soek toe, en Abraham sê hy moet die tiende van sy tyd. Okay? Nog een plek in die Nuwe Testament wat praat spesifiek van tiendes. Okay, nou, ons probeer dit prentjie met mekaar sit. Dit is nou die achtergrond van oorals waar ek nog gekry het, die meeste plekke waar het praat oor tiendes in die Oude Testament, en wat het doel daarvan was, waar het in gegaan het, hoe het ons hanteer het. Nou, hier is die ding, die ou verbond, die wette, was gebaseer op verdienste. Dit is hoekom, Deuteronomium 28, vers 1 sê, as jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en dan gaat hy met die luistering wat kom. Okay, dit sê, dis gaan gebeur as jy luister en alles nakom wat ek jou vandag beveel. Dan geef jy tot by vers 14 of so van die sening, dan sê dit, vers 15, maar as jy nie luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. En dan gaan ek aan tot by vers 68 van al die vloeke wat jou sal inhaal en jou tref, as jy nie meer by die Here vir jou sê nie. En dis verskriklik, en dis die waarheid, want ons kan sien, as jy na Israëlse geskiedenis kyk, net, elke keer as hulle bietjie links gegaan het en die Here gelos het, dan is die ouens gedrul. En voor die eeuws wakker geworden, gesê, ons het die Here verlaat, dan kom hulle weer terug, en as die Here genadig, en hy herstel weer alles. Maar dit is hoe die ou verbond gewerk het is. Jy perform, God sê, jy perform nie, dan kom jy vloek oor jou. Nou, hier is die goeie nuus, julle. Ons lewe onder het beter verbond, een nieuwe verbond. En die nieuwe verbond is een beter ene, so ek gaan even een paar skrifgedeeltes kyk. Efesiërs 2. Efesiërs 2 vers 13. Maar nou is julle een met Christus Jesus, julle wat vroeger ver van God gelewe het, het nou nabij gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jood en die Jood, een gemaakt het, teken die nieuwe verbond is ons Jood, hulle is nie al. Deur sy lichaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek wat vroeger soos een muur skeiding gemaakt het, want die wet van Moses met al sy gebooie en bepaling het hy opgehef. En deur vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en die Jode, tot een nieuwe mensheid verenig. Die wet van Moses met al sy gebooie bepalings het hy opgehef, sê hy. Okay? Romeine 10 vers 4. Romeine 10 vers 4. Want Christus is die einde van die wet tot geregtigheid vir elkeen wat glo. Ek moest al het sê, hy is die einde van die wet. Julle en al die goede wat ons nou kyk, sê basis, die wet soos het daar was, staan nie meer vir ons nie. En het opgeef, die rede is, Christus het die wet perfect leef. Ons kon nie, kan julle besef dit, mense kon nie. Toe kom Christus, hy doen die ding precies. Dis oor ons plek kon sterf. Hy kon in ons plek sterf, en sy kon die sonde neem, want hy was perfect geweest. Dit was die requirement, as Jesus sy gesonde geef, dit nie vreselijk geld het in ons plek gesterf. So Jesus kom die hele wet na, wat sou maak, dat God toornig oor door jou, en hy vat alles op hom, en oor die rede kan hy in ons plek sterf, en vergifnis van ons sonde vir ons geef. Hebreërs 8, is half die opsomming, van die nieuwe verbond hebben. So, ons leven onder die nieuwe verbond, die is hoe dit nou gaan. Ek gaan, ons begin wel begin, 6, vers 6.
Maar nu heeft hij een voortreffelijke bediening verkregen, voor zover hij ook middelaar is van een beter verbond, wat ook beter beloofd is, wettelijk vergrond is. Want als daar die eerste in onberispelijk was, zou daar niet plek voor het tweede gesoek geworden zijn. Praat van die verbonden. Een verbond, dat was een probleem, die erin geweet, en ons het al daarna gekyk, die doel van die oude verbond was, om je te wys, jy het God nodig, jy kan het op jy maak nie, het sê, dit is een tigmeester na Christus, dus moet weet dat is. Maar dit het nie, dit was nie die ene nie, dan was fout met hom, dan kry hulle tweede een, nieuwe verbond. Want hy berispe hulle en sê, kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond tot stand sal bring, die nieuwe verbond. Nie volgens die wet, of volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaakt het, op die dag toe ek hulle aan die hand geneem het, om hulle uit Egypte laat uit te leiden, want hulle het nie geblei by my verbond het. En ek het hulle veronagtzaam spreek Here, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel spreek Here. Hy sê, ek sal my wette in julle verstand gee en dit op julle harte skrywe, en ek sal vir julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. En julle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Here nie, want almal sal my ken, groot en klein aanrede. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sonde en hulle oortredinge nooit meer dink nie. As hy sê 'n nuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak, en wat oud word en verouder is na die verdwyning. Ek sê, so het dit nie verdwyn. Hy sê, die ou verbond is 'n ou verbond, tyd het gekom, ek gaan verby, Christus kom doen 'n nuwe ding. En die grond van die nuwe verbond is, hy dink aan ons sonde en ons oortredinge nooit weer. Ok, dis hoe het vraag waar ek maak is. Dis unbelievable. Is, jy kan droogmaak, leef terug te center, nie meer die intensie van droogmaak, dis wat genade beteken. Maar ons het al baie hard gepraat, so gaan ek nie die preek daar nie. Maar jy gaat voor God gaan staan, met groot droogmaak. Niks te sien aan God, niks. Jy kan voor hom gaan staan en met hom praat, as hy waar nooit iets was nie, want daar is nie. Het jy klaar vergewe, 2000 jaar terug, jy vergewe net vir gisterse sonde nie, ook van vandag sin en ook van môre sin. Kyk, dis die nuwe verbond. Ander gedeelte van die nuwe verbond sê, sy wette staan op jou hart. Daar is nie meer die 10 gebooie nie, daar is nie al die goedjies wat sê, as jy nie dit doen, gaan jy die vloek uitreik nie. Ons dra nog steeds die konsekwensies van ons dom besluite. Dit gaan nie werk nie, maar daar is niks van 'n issue tussen jou en God nie. Dis die verbond. God het gekyk en gesê, hulle kan dit nie doen, ek weet dit, ek gaan hulle leer hulle te verlos, en hulle rug te kon nie verlos. Nou weet ons dit. So nou staan nie meer in van enig van die goede, dat is niks tussen ons en God. En dis die verbond dat ons nou onderlewe. So, hoe krim is dit nou met mekaar met die hele geld? Nou dis wat ons nou probeer doen nie so. Daar is een wetgewees wat sê, gee jou tiende, dan gaan die God jou seënig word. Nou sit in ons harte, en dis toe ons laat weer gekyk het, so hier is net een vinnige aansluit daarby, dan is in beginsel laaskeer. Julle, daar is nie een reel in die nieuwe verbond, dink ek, wat sê, gee een tiende. Daar is, weet dit nou wat sê, of nie weet dit nie, beginsel wat sê, gee. En interessantheid is, nie vir kind dit so, niks van dat daarby kom, maar ons lewe nou onder een beter verbond sê, en dit is hoore wette nie, want so as jy dink die wette is weggevat en jy is nou kan een hooligan wees, dan weet jy mis jy die punt, maar dis nie wat jy verstaan nie, want ons het al die oor gepraat. Daar is nou actually een hoore wette, sê nie dink aan van Jesus wat gesê het, wette sê, moet nie dit doen nie, sê maar, moet nie vrou verneer nie, ek sê, moet nie eers met een lissie rondkijk vir aan het soek nie. Dis een hoore wette, maar dit staat op jou hart, dat is nie ding van sê, doen dit of nie, dit is nou een ding van, luister na jou hart. So discipleskap kritisch, dit is wat jy van ons bene is, luister vir God. Sê, hoor wat sê jy wat jy met jou praktis moet doen. Kijk, dit is, wat die wet is op ons harte, ons lewe saam met God, en sy gees lei ons om te sê, wat ons moet doen. En in die opsigte van geld, dan ten opsigte daarvan, gaan het oor, die nieuwe testament sê, jy moet vergewig wees, en gee, daar is die ding van tiende nie, jy kan tiende wees. Want daar is ook nog getalle gekyk, jy kan 50 wees, jy kan 400 wees, maak nie saak wat het is nie, die Here sê vir jou, want het staat op jou hart. Ok, handelinge, waar is het nou? Handelinge 4 gegaan. Handelinge 4 vers 31. Ok. En toe hulle gebid het, is die plek geskip waar hulle saam was,
en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. En die menigte van die wat gelovig geword het, was een van haar en siel. En nie een het gesê dat iets van sy besitting sy eie was, nie, maar hulle het alles in gemeenskap gehad. En met groot krag die apostels getuienis gegee van die opstanding van ons Here Jesus en groot genade was oor hulle allemaal. Want niemand onder hulle was behoeftig nie. Want allemaal wat besitting, wat besitters van gronde of huise was, het het verkoop en die prijs van wat verkoop is gebring en aan die voete van die apostels neergelê. En aan elkeen is uitgedeel volgens wat hy nodig gehad het. Nou, hier is nie communisme nie, soos jy denk, ek sê vir my blijf, kom dit is nie, mag dit nie, nie, so as jy wonder, praat my oor koffie. Maar, hier is een belangrike shift in termen, jylle, dit praat van gee. Die term die Jesus skuif na deel, koninea, Grieks woord. Dit is nie meer gee nie, het gaan oor deel. So dit sê, allemaal het hier goed gehad, maar die gedink is sy eie nie, het gaan deel, omdat die wet nodig gehad het. So dis, gaan nou sê, dit moet die communisme was nie. Dit is nie, allemaal het alles verdeel in gemeenskaplike deel nie, maar daar waar daar nood was, het hulle van gevat en gegee. So ek weet nie, die ou daar al drie sy huise verkoop het en al die geld gebring het nie. Ek twyfel, want op ander plek het ek van die neas en safere gesê, kom lieg julle, dit is julle geld gewees, julle van hom het gedoen dat julle bou. Toe sê hulle, bring alles, bring hulle nie alles nie, so nie lieg nie. Maar, daar het die Here gesê, gee alles, daar het die Here gesê, gee drie, ek weet nie. Maar die punt is, dit gaan nie oor gee in die Nuwe Testament, dit gaan oor deel. As jy het, deel. 2 Korintiërs 9. En dit het ons laatste week ook gelees, en ek gaan gaan weer vir julle, vers 6 tot 11, maar dink daaraan, wie spaarsamig saai sal ook spaarsamig maai, wie volop saai sal volop maai, laat elkeen gee, soos hy met sy hart voorgeneem het, en kom, as daar die wette staan. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, so dat julle altyd in alle opsigte volop kan hee en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. En soos geskrywe is, hy het uitgestrooi, hy het in die armes gegee, sy geregtigheid bou tot in ewigheid. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier, tot brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder, en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, so dat julle in alles ryk word tot alle milddadigheid, wat danksegging aan God deur ons bewerk. Ek gaan ek sê nie, ek sê alles. Galasiërs 6 vers 6. Maar laat hom wat in die woord onderwijs ontvang, meedeel van alle goeie dinge aan hom wat onderwijs gee. Dis nou ons in die prentje verskyn. As jy denk, jy krijg kosie by ons, wat die kerk sê, daar by kos krijg jy geld, dit sê het jy so. As jy onderwijs ontvang, dan deel goeie dinge mee by die onderwijs krijg. So, dis hoe ver ek kan sien wat het sê, sorg vir ons. Ek kan nie sien van, bring jy vir ons kat, hy sê hier, want dis wat jy kos krijg nie. Ek sien wel hier, sê, moet nie my laat die vergeet nie, ons probeer dit iets hier. Filippense 4. Vers 14. Nogtans het hulle goed gedoen toe julle deel gehad het, in my verdrukking en julle Filippense weet ook dat in die begin van die evangelie, toe ek van Macedonië vertrek het, geen gemeente deel gehad het in my rekening van uitgawes en inkomste in die behalwe julle alleen. Want ook in Thessalonica het julle vir my behoeftes meer as eenmaal iets gestuur. Nie dat ek die gawes soek nie, maar ek soek die vrug wat oorvloedig word op julle rekening. Maar ek het alles ontvang en ek het oorvloed. Ek het het volop nadat ek van Epafroditus ontvang het wat julle gestuur is. Een lieflike geer, een welgevallige offer, welbehaaglik by God. En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom en heerlikheid oor Christus Jesus. Dis die gedeelte wat so plaas het gesê, dit is my naardiese harte vir julle, dit is precies ons voor julle. Julle is die ouwens wat maak dat dinge hier so gebeur financieel, stikke van. En julle oor die last te dra, want dit is nie ons job, dit is nie my gemeente hier, dit is Godse gemeente, hy het geroep, hy moet kyk hierna, kyk, maar dat being said,
Is dit al die stories? Moet nie vol tiende, so dat jy moet gee nie. Want tweede is, jy staan nie onder een verbod nie, of gebod nie, en die tweede plek is, so ek kan nie vir jou sê eers, gee dit nie, maar dis nie wat jy na tiende nie, kan die helfte wees, dit kan minder wees. Ek kan nie vir jou sê waar jy dit moet gee nie, want as jy kyk na die voorbeelde van wat gebeur het, is daar klomp goed daarmee gebeur, onder andere partijkie gaan. Ok, so laat die Heere jou lei met sy heilige gees, oor wat jy met jou geld gestuur het. Dit is hoe met jou hart staan, dit is een beter verbond, dit is een nieuwe verbond. Die hart van gee en van Godse perspektief, dat was nog altijd. Ek wil jou sien, ek wil dus in die Nieuwe Testament praat van een blijmoedige gever. In die Oude Testament was die wetgever. Voor my aangezicht partij, ek wil jou blij sien, dit is wat Godse hart was. En hy sê, blijmoedige gever, ek wil dit heen. Hy soek jou geldjes nie. Geet met een blijmoedige hart, of moet dit nie geen, geet, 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 wherever. Dit is mense sy sikkel. Maar ons waardeer hulle, hierdie plek gaan nie flink voor geld nie, maar ek kan nie die kerk sien staan en sê, bring het hier, dis hoe het is, RMC dit. Dit is deel van die verplichtinge, en net in die derde van die levite wat geen voete, ek en haar die geer ons tieners ook. So, nie van die al hulle geld uit nie. Dis die ege van die gebegin. So, dis die hele verantwoordelikheid, julle chill, maak met julle geld wat julle wil, en doen jouself een gins iewers. Ons kan einde van die arbeid nie meer doen, van ons kant. Vat jou geld en gaan hou een feest voor die Heere en kyk wat gebeur in die hart, ek weet het. Kyk wat mag God in die hart. Ek gaan afsluit met die opsomming van laas week, want dit sê vir my wat ek gebeur daarvan. Jy lewe vir God, jy gee jou hart vir hom en jy lewe so goed as wat jy verstaan om sy plan vir jou lewe te volg. Jy glo om dis as hy vir jou sê, is beter om te gee as om te ontvang. Jy weet dat alles wat jy het by hom gekry. So hy mag maar vir jou sê wat om daarmee te doen. Partykeer vraag hy vir jou om 'n tiende te gee vir mense wat besig is met sy goeie werk. Partykeer vraag hy vir jou meer te gee as wat jy voor gebudget het. Dit maak geen verskil in jou hart. Jy gee bydien nie met 'n groot blydskap, soos dat jy glo dat God jou in jou hart lei. Want jy weet dat jou hemelse Vader na jou kyk. Hy het beloof om jou nooit te verlaat nie, en om in al jou behoeftes te voorsien, as jou hart syne bly, en as jy sy koninkryk eerst te stel. Soos wat jy allergie met blydskap, hou God aan voorsien en al jy behoeftes. Die mense vir wie jy die geld gee, prijs God vir hulle voorsien. En jou hart voel sommer blij daarby. En daar mense bid sommer vir jou voorsien. Jou smaal word al hoe groter, want jy besef dat God nie net vir jou lief sorg op aarde nie, maar dat jy self besig is om 'n groot skat in mekaar te maak vir jou gaan. En jy verstaan, hoe kon God sê, dit is beter om te gee, as om te ontvang. Maak toe jylle wat is. Heere, dankie dat die hart vir ons is die heeltyd. En ek was skoon geruk om te dink dat even onder die wette was die hart die heeltyd. Gelukkige mense, partykie, geniet die goed. Verkryg hulle kos en sterk brand op van partij. Dit was die hele tijd in jou hart. Sorg vir die mense wat nie het. Dankie dat ons onder een nieuwe, beter verbond staan, Heere. Beter verbond. En ek vertrou daarom dat allemaal in hierdie gemeente so sal, Heere, drap het in hulle siele die waarheid van hierdie gebed. So dat onder een nieuwe verbond, saam met die vryheid tot God die Vader, die vryheid van saam met die Heilige Gees met ons idealiteit, vry van enige wette, toch in ons harte, is daar een hoër wet, Heere, wat niks tussen ons in die is nie, maar en die vreugde daar oor nog groter wees, die blydskap wat ons ervaar nog meer wees, die partytjies wat ons hou nog groter wees. Ek sien soms vanoggend hoe mense hier so aankom in hierdie tuin, is nie as 'n teentuin, is soms met 'n partytjie. En wat maak julle hier? Nie ons het partytjie opkom, want God is goed. Jena, Heere, ek wil dat jy die waarheid van gee en jy versorg en so'n mense sal harte sal plan nie so. Dat die gemeente sal oorloop van in alle opsigte altyd genoeg hê om in oorvloed te kan gee vir elke goeie weg. Dit is waar ons vasthoud vir die gemeente.
Dank je dat die woord waar is, Heere, en als ons ons leven al van ons inrig, dan werkt het zo. En ek wil ek om dankie sê vir elke persoon hierso, wat uit oorvloed, of partykeer uit armoede, gee. En ek bid dat die hulle oorvloedig sal seën word, en dat hulle sal groei, geestelik, dat hulle sal groei finansieel, dat hulle sal heel maak wat het seer is, zodat hulle elke keer die kan ervaar in die volheid wat die gesê het, die bring in Jesus. Ek bid met Here vir hulle beskerming tot ons mekaar weer sien volgende keer. In die naam van Jesus. Amen.